was dit Gauteng kampioenskappe gewees. En al hierdie kindertjies van ons het gekwalifiseer om aan die SA kampioenskappe te gaan deelneem. En dis daar by die Groenpunt Stadion in Kaapstad. So dis 'n wonderlike voorreg. So Marisa, jy sit hier reg langs my. Marisa, jy het 'n derde plek in die 75 meter hekkies verower. Vertel ons 'n bietjie meer van die kompetisie daar in jou wedloop, hoe die wedloop verloop. Meneer, daar was baie, baie kompetisie. Dit was 'n regtig sterk wedloop geweest. Ek was baie op my senuwees, maar ek het net skoon vergeet van hulle almal en net gedink aan myself. So jy het geweet, fokus net op jouself, nê? Nee. Wanneer het jy agtergekom jy het eintlik baie talent vir hekkies? Ek het agtergekom toe ek 11 was, toe het ek gesien dat ek actually kan hekkies doen en nie oor dit gaan val nie en actually kan hardloop. Ek het op 11 jaar oud. So nou lê die Suid-Afrikaanse kampioenskappe voor. Wat is jou doelwit vir hierdie kompetisie, Marisa? Ek wil baie graag 'n goue medalje daar kry. Ek wil net my bes te doen daarso en ek wil my tye verbeter. Nee, baie mooi. Baie sterkte ook vir jou, Marisa. Kom ons gee 'n bietjie vir Lerie. Nou Lerie, jy het die naweek met jou verspring 4.92 meter gespring. Het jy gedink dat jy so ver kan spring, want dis amper 5 meter? Nee meneer, ek het nie gedink ek kan so ver spring nie. Wat was jou vorige beste? Dit was 'n 4.86 meneer. Goed, so jy het jou persoonlike beste gespring en dis goed om dit by die Gauteng te kan doen. Watter raad sal jy vir ander verspringers gee as hulle ook so 'n bietjie verder wil spring? Ek sal net sê hulle moet baie hard werk en hulle moet in hulle self kan glo. Nou, selfs wat ek vir Marisa gevra het, wat is jou doelwit vir die naweek? Ek wil baie graag 'n 5 spring en 'n goue medalje wen. Maar baie sterkte ook daarmee, hoor. Gee 'n bietjie daar vir Katie Coetzee. Nou Katie Coetzee is een van ons gewigstoters by die skool en dit het sommer baie goed gegaan met ons gewigstoot hierdie jaar. Jy het nou die naweek 'n derde plek verower. Wat was jou afstand gewees? Meneer, my afstand was 'n 11,03. En hoe vergelyk dit met jou persoonlike beste? Wat was jou vorige beste? 'n 10,96. O, jy het sommer 'n paar sentimeters verder, baie mooi. Nou, vertel ons 'n bietjie, Katie, hoeveel keer 'n week oefen jy? Meneer, ek oefen 5 keer 'n week. En by wie is jou afrigter? Juffrou Kloppers en oom Dirk. Oom Dirk en juffrou Kloppers, nee, en hulle moet sekerlik goeie afrigters wees as hulle julle SA's toe kan vat, nee. Selfde soos wat ek vir die twee gevra het, wat is jou doelwit vir die naweek? Meneer, ek wil graag 'n goue medalje kry en eerste plek kom en ek wil graag 'n 12 stoot. So Katie mik vir die 12 afstand, nee, baie sterkte Katie. Gee 'n bietjie daar van nog 'n gewigstoter, Rohanke. Nou Rohanke, jy het die naweek 'n derde plek verower. Het jy voor die tyd gedink jy kan kwalifiseer vir SA's? Nee meneer, want my ander afstande was glad nie goed nie, maar ek het nie opgehou nie en ek het aanhou probeer en toe my laaste stoot toe stoot ek my afstand wat my deurbring SA's toe. Mooi so, wat was daai afstand? 11,28. Sjoe. Hoe het jy vir hierdie kampioenskappe voorberei? Ek het baie geoefen en ek het my mindset reg gekry. En ja, en het baie geoefen en myself geglo. Nee, baie mooi. En wat dink jy, wat wil jy hê uit die naweek wat kom, daar by die SA's? Ek wil graag 'n nuwe PB stoot en dan wil ek ook 'n medalje wen. Sy wil 'n medalje wen en haar persoonlike beste afstand. Wat gaan dit wees? Ek wil 'n 11.5 stoot. So, baie sterkte ook. En nou gaan ons na 'n hoogspringer toe. Lisa Pretorius. Sy het met 'n pragtige goue medalje weggestap die naweek. En die hoogte wat jy gespring het was 1,40 meter. Was dit jou hoogste of jou beste hoogte al? Ja meneer, dit was 'n baie groot skok vir my en my familie. Het jy geskrik toe jy so hoog oorkom? Ja meneer. Wat was jou vorige beste? 1,35. Pragtig, hoor. En ek dink is seker al langer as wat jy is, nê? Nee? Ja. So sommer hoër as hoe lank jy self is. Nou Lisa, hoe sien jy uit na die naweek? Waarop gaan jy fokus? Om net my beste te gee en om my nuwe PB te kan weer breek. Sy wil nou haar persoonlike beste en baie sterkte daar ook met dit. Jong, kom ons gee 'n bietjie daar vir meneer McGeer, daar agter. Meneer McGeer, soos ek net nou vir die kinders gesê het, jy was baie kwaad die naweek, want jy het besluit jy is nie net tevrede met een goue medalje nie. Jy het sommer vir gewigstoot en diskus gekwalifiseer en jy het 2 goud gewen op Gauteng. Jy het met jou gewigstoot 'n afstand van 13.5 gestoot en met jou diskus 41.1. Dink jy jy kan hierdie afstande verbeter by die SA's die naweek? Ja, meneer, ek dink aan die afstande wat ek al gegooi het en gestoot het, kan ek dit met soos 2 meter verbeter, meneer. Want my vorige afstand was so 44 en 'n 14,8, so ek kan dit baie verbeter, meneer. So jy gaan eintlik net werk om by jou vorige beste uit te kom. Ja, meneer. Nou, wat is jou wenresep? Liam, wat sou jy sê as jy vir die ouens daar in die saal kan sê, as jy nou daar bo wil uitkom, wat dink jy moet hulle doen? Ek kan, as ek so sê, as jy nie al jou afstande en al die goeders wat jy in atletiek doen nie, jou beste en goed spring nie, jy moet nie opgee nie en net harder en harder elke keer werk. So wat is jou doel vir hierdie naweek se Suid-Afrikaanse kampioenskappe, Liam? Ek wil graag nog 2 goue medaljes kry, want ek het myself aan die begin van die jaar 'n doelwit gesit. Ek wil van Interlaar tot by SA's net eerste plek kry. Mooi, en jy is so ver op die regte pad, nê? Nee? Nee. So baie sterkte vir jou ook. En Rantie se 7de atleet wat SA's toe gaan is Nian daar langs jou. Nou Nian ken ons ook as een van die gewigstoters hier by die skool. Hy het 'n tweede plek gekry met 'n afstand van 13.46. Nian, sê vir my, was jy tevrede met jou afstand? Ja meneer, ek was tevrede met my afstand meneer, maar my eerste afstand was eintlik beter as my tweede een, maar meneer, ek weet ek kan dit verbeter. So jou, as ons moet opsom, jy dink vir die naweek wat kom, sal een van jou doelwitte wees is om by 'n persoonlike beste uit te kom, nê? Nee? Ja meneer. En wat dink jy kan jy behaal? Maar ek dink ek kan behaal om oor 14 te kan stoot en 14,5. Maar Nian, baie sterkte vir jou ook. Watter raad sal jy vir ander gewigstoters gee? Maar ek sal sê as jy nie al jou afstande kan kry en gewoonlik jou beste kan gee nie, jy moet jou beste gee en in jouself te kan glo. Ja, en dit is amper soos wat Liam gesê het, nee, moet net nie opgee nie. Ja meneer. Seuns en dogters, sterkte vir julle vir die naweek. Weer die Ranties is by julle. Ons kan nou nie almal in die Kaap wees nie, maar ons is met hart en siel in die Kaap en weet hierdie hele skool van 1200 staan agter julle. Van daar van die triple R tot by die graad 7's. Ons wag in afwagting. Wees rustig, glo in jouself en weet waar jou krag vandaan kom. So baie sterkte vir julle, hoor. Kom ons gee vir hulle hande klap.